Ek het 'n antwoord. Ek het 'n solution. Ja, ek het die maker van my lewe wat agter my staan 24/7. Ja, dit is die Here wat my sy lewe afgelê het vir my en jou. So, ek staan vandag hier as 'n warrior. The chosen one to say that God wants you to know that. Dit maak nie saak wat in jou lewe gebeur het nie. Dit maak nie saak hoeveel mense jy verloor het langs die pad nie. Maar maak vandag 'n besluit om die Here in jou lewe aan te neem, ja. So, staan bos teen bos teen die wêreld. Staan bos teen bos teen die duiwel. Ja, so en salute die Here vir alles wat hy in die lewe gedoen het. Ja, staan bos teen bos teen die wêreld. Staan bos teen bos teen die duiwel. Ja, en salute die Here vir alles wat nog sal kom, ja. Die duiwel het gedink dat as hy my plat sak, sal dit die einde wees van my lewe, ja. Die duiwel het gedink as hy my dood verklaar, sal dit die einde wees en dat niemand sal worry nie, ja. Maar die Here kom met deur my te ding, ja, om lewe in my lewe te plaas, ja. Niemand is bevoorreg, ja, om die Here in my lewe te hê nie. Want sonder die Here in my lewe kan ek dit nie gemaak het nie.